Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend en alle eer aan God ons Vader vir nog 'n week waardeur ons gedra is. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie Vrydag en ek seker julle kan ook nie wag vir die naweek nie of hoe. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir hierdie week waardeur U ons gedra het. Here, dankie dat ons U hand van voorsiening kon ervaar het. Here, dankie vir alles wat ons in staat was om te kon doen, Here. Vader, sommer net 'n groot dankie dat U genade vir ons genoeg is. Here, ek bid vir hierdie dag wat voorlê. Mag elke een die krag en die wysheid hê om alles te kan doen wat hulle moet doen voor die naweek. Ek bid, liewe Here, dat in hulle arbeid hulle sal sukses behaal en ek bid vir voorspoed deur elke een se dag in Jesus Christus naam. Vader, vir die naweek wat voorlê, bid ek, liewe Here, dat elke een 'n rustige naweek sal hê. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry en ek vra, liewe Here, vir U hand oor elkeen. Ek vra dat hulle hierdie week sal kan afskud, liewe Here, en sommer net sal kan ontspan hierdie naweek. Vader, vir die wat 'n lang naweek het, bid ek dat hulle lang naweek geseënd sal wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle elke oomblik saam met hulle geliefdes sal benut. Liewe Here, ek bid dat dit wat hulle moet doen, liewe Here, dat hulle dit sal doen met oorgawe in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, en sê dankie. Dankie vir die wat die voorreg het om 'n lang naweek te kan geniet. Dankie, Here. Vader, ek bid vir Sondag se dienste. Liewe Here, mag elke boeta en sissa 'n aanraking vind in die dienste. Ek bid, liewe Here, dat U asseblief U hand oor elke kerkdiens sal hou Sondag. Vader, ek bid waar, liewe Here, predikers hulle tyd gee om diensbaar te wees in die koninkryk, bid ek 'n salwing op hulle. Ek bid dat hulle lippe gesalf sal word, liewe Here, met 'n woord wat harte aanraak, met 'n woord wat op vrugbare grond val in Jesus naam. Here, en ek bid ook dieselfde vir die aanbiddingsspan. Ek bid, liewe Here, salf hulle lippe en hulle hande. Die klanke, liewe Here, wat kom, bid ek, Vader, dat dit 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Ek bid dat dit die atmosfeer sal lig in Jesus naam, verlig in Jesus naam. En liewe Here, dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Vader, ek bid vir elke een wat 'n diensplig het in en om die kerk. Here, ek sê vir U dankie. Baie baie dankie vir dit wat hulle opoffer om 'n servant in die koninkryk te wees. Vir dit, liewe Here, wat hulle gewillig is om te doen vir U in die koninkryk, sê ek vir U dankie. Mag U hand oor hulle wees en mag hulle U teenwoordigheid voel waar hulle ook al is in Jesus naam. Here, ek bid vir die aande wat voorlê. Mag elke boeta en sissa met 'n soete nagrus geseën word. Ek bid, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en weer verfris en versterk kan opstaan die volgende dag. Ek bid in Jesus naam vir kalmte oor elke een en ek bid dat niks, maar niks hulle nagrus gaan kom steur nie. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Vader, sal U ook asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag. Ek bid die hand van veiligheid oor elkeen deur die naweek en ek bid dat U sal waak oor elkeen tydens hulle slaap. En dan, liewe Here, vra ek vir U kosbare bloed om oor elke auditorium uitgestort te word Sondag in Jesus naam. Here, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U gebede ter harte neem en daarmee werk. Dat U nooit te besig is vir U kinders nie en nooit te ver is nie. In Jesus naam is dit my gebed. Vader, ons is lief vir U en ons is niks sonder U nie, in Jesus Christus naam. Amen en amen.